Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkings tyd saam. Ons kyk na die woorde van Jesus direk na my en jou toe. Maar in hierdie week kyk ons in besonder na Jesus se woorde nadat hy die dood het opgestaan het. So dis iets van die opgestaande Jesus se woorde aan jou en my. Kom ons gaan kyk Johannes 20 vers 17 sê hy: "Moenie my vashou nie," sê Jesus. "Ek het nog nie na my Vader toe teruggegaan nie. Gaan liever gou terug na my broers toe. Gaan sê vir hulle, ek gaan terug na my Vader en julle Vader. Ja, ek is op pad na my God en julle God." Nou, hier is baie in hierdie gedeelte, hier is drie goed wat belangrik is. 1, Jesus sê, moenie my vashou nie. Nou, as ek daaroor moet praat, sal ek in kort vir jou probeer verduidelik. Dit beteken, Jesus sê, moenie my probeer op aarde hou nie. Ek moet opvaar na die hemel toe. En wat Jesus sê, as hy sê, moenie my op aarde hou nie, dis seker een van ons grootste versoeking as Christene. Wat dit beteken is, ek wil nie die werk doen nie, Jesus kom doen jy die werk. En Jesus sê, nee, dis nou julle beurt, julle moet nou die werk doen, jy moet nou getuig, jy moet nou mense nooi, jy moet nou die kerk bou, jy moet nou wat ook al doen wat jy kan doen, dis nou julle tyd, ek gaan op na die Vader toe. Tweede een is, hy sê, gaan vertel my broers. Jy sien, dis wat ons moet doen. Jesus het nie sy broers gaan vertel nie, Maria moes. Jesus gaan nie jou dorp red nie, jy moet. Jy moet hulle nooi kerk toe, jy moet met hulle praat, jy moet hulle die kos gee vir die armes, jy moet mense liefde gee. Jesus sal het deur jou doen, maar jy moet die instrument wees. En derde sê hy, ek gaan na julle Vader toe, wat ook my Vader is. Ek gaan na julle God toe, wat ook my God is. Hy derde woorde is verhoudingswoorde. Jesus sê, julle en die Vader is nou soos ek en die Vader. Julle is nou een met die Godheid. Julle is nou een met die drie enige God. Mense, hierdie woorde, Johannes 20:17 is 'n groot roepingsversie vir elkeen van ons. Ons moet die werk doen, ons moet ons broers vertel. Hoekom? Want ons is nou deel van die Godheid. Ek, jy, elke ander Christen is nou saam met Jesus Christus, die Heilige Gees en God die Vader, gestuur om hierdie wêreld 'n beter plek te maak. Gaan geniet Johannes 20:17, nog so 1 of 2 keer, daar in jou stilte. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir hierdie incredible woorde van Jesus na sy opstanding. Dankie Jesus, ons probeer hier altyd hier hou om die werk te doen, maar U sê nee, ons moet nou die werk doen. Ons werk is, gaan vertel vir almal. En die groot vertel is, gaan vertel ons, ons kan deel wees van die Godheid. My God is julle God, my Vader is julle Vader. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.